Goedemiddag allemaal. Ek wil graag ons Bybelstudie begin deur vir ons saam te bid en dan ga ek vir ons lees uit Habakuk 3. Kom ons bid net saam. Here, ons loof en prijs U, al wanneer ons klaar hierdie gedeelte in Habakuk gelees het en voorbereid het vir hierdie Bybelstudie, dan besef ons hoe almagtig U is saam met Habakuk. En ons voel amper soos Habakuk dat ons wil neerbuig voor U en het die naam loof en prijs, want ons besef die grootsheid, die goedheid en die almag. So jy vraag om ons te help dier die Bybelstudie, dat dit ons focus sal wees, dat ons daar dier jy sal leer ken, en dat ons sal leer hoe om ons moeilike tye te hanteer, om dit in die gezicht te staar en daar dier ook te beweeg. Ons bid in Jesus naam. Amen. Ek wil saam lees uit Habakuk 3, die hele hoofstuk vanaf vers 1, en dan gaan ons kyk na ons vraag, kom ons lees saam. Een gebed van die profeet Habakuk op die wysie van het klaaglied. Die onderstreepte vers is dan ook die vers wat vir julle uitgestaan het. Die Here, of Here, ek hoor, of ek het gehoor, wat van u vertel is. En ek is vervul met ontzag vir wat u gedoen het. Doen het toch ook in ons tyd, laat die dade ook in ons tyd ervaar word, ontferm u selfs in u toren. God kom van Teman af, die Heilige kom van Paranberg af, Sela. Die hemelruim is vol van sy majesteit, die aarde vol van sy roem. Hy kom met die glans van die lig, weerligte blits uit sy hand. Sy hand is vol mag, voor hom uitgaan die pes, en sy voetstappe volg die dood. Wanneer hy staan, skud die aarde. Wanneer hy kyk, bewe die nasies, die eeuweoue berge verkrummel, die ou heuwels val mekaar, die berge waaroor hy van ouds af gewandel het. Ek het gesien hoe onheil die tente van Kisan tref, hoe die tentdoeke van Midian bewe. Was hy kwaad vir die riviere, Here? Het hy toren teen die strome ontvlam? Het die see hy woeding gemaakt dat hy op die perde gery het? Op die strijdwaans waarmee u oorwin. U het die boog uitgehaal en met een eed die opdrag in die pijle bevestig, Sela. U het die aarde oopgebreek en riviere laat stroom. Toe die berge u sien, het hulle gebewe, stormwaters het verbygespoel, die diep water het gedreun en sy golwe hoog laat opslaan. Toe die vleende pijle blits en die blinkspies flikker, het die son en die maan gaan stilstaan op hulle plek. In die gramskap stap u oor die aarde, in die toren vertrap u die nasies. U het uitgegaan om u volk te red, om u gesalfde koning te red, u verpletter die aanvoerder van die goddeloses, u stroop hulle kaal, van kop tot tone, Sela. Sela, net so terloops, is een eindelijk een gedigmerker of een liedmerker, en dit is net de afsluiting van die gedeelte, soos is bloot een merker om pauze te skep. Dan vers 14, met sy eie pijle deurboor u die aanvoerder. Wanneer sy manskappe uitstorm om ons te verstrooi, terwyl hulle jubel, soos die wat die elendig is in hulle skuilplek verslind, U trek dier die see met die perde, so dat die machtige waters prys. Toe ek hierdie dinge hoor, het ek gesidder. My lippe het gebewe, my hele lichaam het lam geword, my bene het aan die ruk gegaan. Toch sal ek geduldig wag, dat die dag van die oordeel moet kom oor die volk, deur wie ons aangeval is. Al sou die vyeboom nie bot nie, en daar geen druiwe aan die wingerde wees nie, al sou die olyfoes mislik en die lande geen oes lewer nie, al sou daar geen kleinvee in die kampe meer wees nie, en die beeskrale sonder beeste wees, nogtans sal ek in die Here jubel, sal ek juig in God my redder, die Here my God geef my krag, hy maak my voete soos die van 'n ribbok, op hoë plekke laat hy my veilig loop, vir die koorleier met snare spel. Het is een wonderlijke lied hier die laatste gedeelte, wat allemaal vir ons heel waarschijnlijk goed ken, en van ons ook al in moeilike tye vastgehou. Kom ons kyk een bietjie na die vraag, wat ons het en bespreek dit so een vir een.
Eerste paar vrae, die eerste vier vrae, is oor die algemeen oor hierdie gedeelte vrae gewees. Die eerste vraag is, ek staan, of dit is eintlik 'n stelling, ek staan verstom oor die almag van God in hierdie gedeelte van Habakuk. God gee altyd vir my die krag, of God wat altyd vir my die krag gee om sterk te staan, want hy het alreeds alles vir my oorwin. Dit is 'n wonderlike gedagte, nê, om saam met Habakuk by hierdie punt in ons lewe uit te kom, dat ons kan sê, maar ek staan verstom en hierdie belydenis kan maak oor die almag van die Here. Dan ook hierdie stelling, Habakuk 3, die hele hoofstuk is vir my leersaam. Die hoofstuk leer my dat ek in alle omstandighede op die Here moet bly vertrou. Dit leer my dat die Here sy kinders uitkoms sal gee, al lyk dit vir ons somtyds menslik onmoontlik. Dis ook 'n belydenis eintlik van 'n persoon. Ek dink net in dit ek dink ons het mooi ook hierdie persoon het dit definitief reg bedoel, maar daar is 'n gevaar in denke by mense wat ek nogal deesdae sien in hierdie ding oor die uitkoms gee, die Here sal uitkoms gee. Baie keer verwag ons uitkoms van die Here wat anders lyk as die uitkoms wat hy gee. Hy gee vir ons uitkoms deur middel van Jesus Christus, dat hy vir ons verlossing gee en uiteindelik die ewige lewe, nie in hierdie lewe nie. So die Here se fokus is nie so seer op hierdie lewe om vir ons hier uitkoms te gee nie, maar sy fokus is om ons voor te berei vir die ewige lewe. En as dit beteken dat ons baie keer swaar moet kry, dan is dit ook so. Dan is dit ook goed vir die Here, want dit berei ons voor vir die ewige heerlikheid wat ons gaan kry. So as ons praat van die uitkoms wat die Here gee, ja, die Here gee altyd vir ons uitkoms. Maar dit lyk nie altyd soos ons dit wil hê nie. En ons moet besef dat die Here se uitkoms is by die ewige lewe. Dan die eerste vraag uit hoofstuk 3 is die wanhoop wat Habakuk ervaar het, kan seker op ons lewens van vandag toegepas word. Ja, dit kan definitief toegepas word op ons lewens, die wanhoop wat Habakuk ervaar het. En dan die volgende gedeelte van hierdie vraag is, dit lyk soms of die godeloses oorwin, veral as ons na die toename in moorde en die ellende in die wêreld kyk. Is dit deel van God se toorn? Ek dink dit is nie deel van God se toorn oor die gelowige nie, wel oor die ongelowige. Ek dink 'n mens moet dit eerder sien as die Here wat hierdie chaos toelaat vir 'n tyd lank sodat sy kinders tot geloof kan kom. Dit is die fokus van die Here in hierdie tyd. So hy laat hierdie chaos toe, dat dit 'n tyd lank aangaan sodat ons tot geloof kan kom en dan gaan daar 'n stop kom in hierdie chaos. Dit lyk natuurlik of die ongelowige die oorhand begin kry. En interessant genoeg gaan ons nou 'n bietjie daarna kyk, die verskil wat Habakuk sien tussen hoofstuk 1 die goddelose en nou. Daar's 'n dramatiese verskil wat hy sien in sy hantering van die goddelose, dat hy nou sien maar die goddelose oorwin nie. Hulle lyk of hulle oorwin, maar die Here kry altyd die oorhand, hy oorwin altyd. En ons dink ook aan Christus wat reeds oorwin het, nê. Maar dit is so, ons kry partykeer die gedagte dat die goddelose oorwin, maar die Here sal hierdie chaos eendag stop as die getal van die gelowiges ook vol is. En dit is hoekom dit vir ons so belangrik is om die evangelie te verkondig ook in hierdie tyd. Dan die volgende vraag, was daar, dit gaan ook oor die algemeen, was daar 'n verloop van tyd tussen hoofstuk 1 en 2 en hoofstuk 3? Aanvanklik is Habakuk oorweldig deur die verwoesting en onreg wat hy moes aanskou. Kon hy direk daarna 'n loflied skryf omdat hy sy vreugde in God vind? Ek dink daar is 'n groot verloop van tydperk. Ons kan natuurlik nie sê hoeveel jaar presies dit was nie, maar die Here het met Habakuk hier pad gestap. En as ons nou kyk na die vorige Bybelstudies wat ons gedoen het, dan dink ons 'n bietjie aan hoofstuk 1 waar Habakuk na die Here toe kom en hy sê vir die Here: "Here, hierdie volk van ons, Israel, is besig om hand uit te ruk. Hulle is goddeloos, straf hulle." Dan kom die Here, hy straf hulle deur die Galdeërs. En Habakuk is nie tevrede daarmee nie. Hy vra vir die Here: "Maar Here, hoe kan U hierdie volk van U hierdie uitverkore beloofde volk, hoe kan U hulle straf met goddeloses wat nog meer goddeloos as hulle is?"
En dan wys die Here geduldig vir Habakuk dat hy die Galdeërs ook gaan straf, dat hulle ook hulle verdiende straf gaan kry. So deur hierdie hele proses is die Here geduldig met Habakuk. En hy wil hom by 'n punt uitbring. En die punt waar die Here hom wil uitbring is hierdie laaste gedeelte vers 17 tot 19, dat hy by 'n belydenis kan uitkom, maak nie saak wat gebeur nie, Here. Ek bly op U vertrou want U gee vir my die krag. So ek dink daar is 'n verloop van tyd, verseker. Ons weet nie hoe lank nie, maar ek dink ook nie dit is net die verloop van tyd tussen hoofstuk 1 en 2 nie. Tussen hoofstuk 1 en 2 was daar 'n tydperk gewees en toe dink ek weer tot die Here gebid en toe is daar weer 'n tydperk wat verloop het tussen hoofstuk 2 en 3. So in hierdie hele proses stap die Here geduldig met Habakuk pad om hom by hierdie belydenis uit te bring. Dan die vierde vraag, ek sê heel waarskynlik te maklik, in vers 13 staan nogtans sal ek die Here lief hê, sal ek regtig, kry ek dit regtig reg om my oë af te haal van my omstandighede en dit op God te rig. Nou ek dink dit is 'n belangrike stelling, want elkeen van ons worstel met hierdie vraag of ons dit werklik reg kry om ons oë van ons omstandighede af te haal en te sê, maar Here, maak nie saak wat in my siekte gebeur nie. Maak nie saak wat in my plaas gebeur, my finansies, my kinders. As dit by jou kinders kom, dan raak dit moeilik, nê. Kinders wat dalk siek is, dalk in die hospitaal is. En jy moet sê, maar Here, nogtans sal ek in U bly. Maak nie saak wat gebeur nie. Dan raak dit moeilik. Maar ek dink ook, die Here het 'n verbond met sy uitverkore kinders gemaak. Hy het 'n belofte gemaak. En hy sal hierdie belofte in tyd volhou. En hy leer ons. Hy is baie geduldig met ons. Maar hy leer ons en hy bring ons by hierdie punt uit. Dat ons saam met Habakuk kan sê, Here, nogtans. En dit is ook die doel van swaar kry in ons lewe. Dat jou geloof getoets kan word. Dat jy meer en meer aan die Here kan vashou. Onthou, Ek dink ek het dit in 'n preek so rukkie terug in 1 Petrus 1 gesê. Die Here beproef ons geloof nie vir hom nie. Hy weet hy het ons uitverkies. Hy weet ons is sy kinders. So as hy ons geloof beproef is nie vir hom om te sien ons is geloofwaardig nie. Want hy weet ons is sy kinders. As hy ons uitverkies en dan gaan ons glo, ons sal gered is. Maar die beproeving van ons geloof is vir ons. Sodat ons suiwerder in ons geloof kan raak. En dit is die moeilike effek van hartseer op ons lewe, maar die mooie effek, dat ons meer en meer die Here bly vertrou. Daar is natuurlik hierdie twee kante, nee, dat die ongelowige sal verder van die Here af wegbeweeg in moeilike tye, maar die gelowige wil nader aan die Here beweeg. En party gelowiges beweeg verder, partykeer van die Here af weg, en dan op 'n volgende stadium, as hulle uitverkies is, dan beweeg hulle weer nader aan die Here. Dan vers 1 is die volgende vraag. Hier staan in vers 1 'n gebed van van die profeet Habakuk. Profeet is natuurlik iets wat ons in hoofstuk 1 behandel het. En dan hierdie interessante aanvoegsel op die wysie van 'n klaaglied. My vraag is, waarom is dit 'n klaaglied en nie 'n loflied nie. Partykeer as ons Habakuk 3 sing, dan klink dit soos 'n loflied, nê. Nou, hoekom sê hulle hier 'n klaaglied? Nou, wat baie interessant is die woord in Hebreeus wat met klaaglied vertaal word. Ek het nog eers gekyk wat sê die ou Afrikaanse vertaling. Nee, ons moet dit dalk net ook kyk. Die ou Afrikaanse vertaling vertaal dit met presies die Hebreeuse woord wat daar gebruik is, sheyonu. Ek dink nie ek spreek dit reg uit nie, maar dit is die Hebreeuse woord wat daar gebruik is in of vir die vertaler. Nou, wat dit beteken, weet ons nie. Ons het nie 'n direkte vertaling van hierdie woord nie. So elke vertaling, soos wat die 1983 vertaling gemaak het, dat hulle dit vertaal het met klaaglied, dat hulle hierdie Hebreeuse woord shigjonu vertaal het met klaaglied. Dit is 'n raaiskoot, want hulle weet nie hoe dit
of met wat het vertaal moet word. Maar die aanduiding wat hier gee, is dit wel vir die persoon wat hierdie lied sing, wil dit 'n aanduiding gee met watter type instrumente hy hierdie lied moet sing en op watter wyse. Onthou in Hebreëus en in Israëlse kultuur het hulle baie keer liedere en dele van die Bybel gesing om dit te onthou, om dit beter te onthou, en dit is dieselfde geval hier. Maar hierdie persoon, die skrywer, gee vir die digter 'n aanduiding met watter instrumente en watter tempo hy hierdie woord of hierdie gedeelte in Habakuk moet sing. Maar dit is so, ons weet nie wat is die vertaling van hierdie woord nie, dit is 'n raaiskoot, klaaglied is 'n goeie raaiskoot, ek dink dit woord is heel moontlik gedoen as gevolg van die konteks en 'n afleiding wat hulle daar uitgemaak het. Dan vraag 2 gaan, of vers 2, die volgende vraag gaan oor vers 2. Vers 2 staan al, Here, ek het die tyding aangaande u verneem, ek het gevrees, Here roep u werk in die lewe, in die middel, of in die midde van die jare, in die midde van die jare, laat het bekend word, in toren dink aan ontferming. Dit is die 33 vertaling wat ek nou gelees het, julle kan gerus die 83 vertaling ook lees. Die vraag is, wat is van die Here vertel, waarna Habakuk in hierdie vers 2 verwys? In vers 2, waar hy verwys, hy sê, Here, ek het gehoor wat van u vertel is. En wat interessant is, en ons gaan dit nou in die res van Habakuk ook sien, is Habakuk kom by hierdie punt in sy lewe, die Here het nou net vir hom 'n antwoord gegee, nou gaan bestudeer hy weer die woord van die Here. Hy gaan kyk wat is in die verlede oor die Here gesê. En dit is wat hy van die Here gehoor het. Hy dink heel moontlik aan die uittog uit Egipte, die Here wat aan die volk by die berg Sinai verskyn het. Al hierdie magtige dade van die Here, en hy besef, maar die Here is groot. Die Here het sy volk gered in die verlede, en die Here kan hulle ook nou red, en dit is kom hy nou vir die Here vra, maar Here, ek het die magtige dade in die verlede gehoor, help ons nou, red ons nou. Die volgende vraag is, is dit verkeerd van ons om in ons gebede te vra of God nie kan ingryp om dinge te verbeter nie? By aanleiding van vers 2 sal dit lyk asof ons vir God wil voorskryf. Vers 2 gaan daaroor dat hy die grootheid van die Here ervaar, en dan is die persoon wat hierdie vraag geskryf het baie reg om te sê, maar dit lyk nou of ons die Here voorskryf as ons die Here iets vra. Maar ons moet soos die res van Habakuk moet ons daaraan dink en sê, maar dit is nie verkeerd om vir die Here te vra nie. Habakuk is besig om opreg met die Here te praat, en as ons met die Here praat, dan weet ons hy is ons Vader. En dit is net normaal vir 'n kind om vir sy Vader te vra, Here, ek weet u is groot genoeg, gee vir my uitkoms. Dit is so normaal dat Jesus dit gevra het. Wonderlik, nê? Te dink dat Jesus kom voor sy kruisiging en sê vir sy Vader, by wie hy altyd welkom is, Here, laat hierdie lydingsbeker by my verbygaan. En die Here doen dit nie. En Jesus gaan weer hierdie kruisiging vir my en jou. En hoekom doen hy dit? Sodat ek en jy dieselfde vraag kan vra. Maar dat ek en jy kan weet, die Here sal ons nooit verlaat nie. Hy is by ons en hy gee vir ons krag. Dit is dalk nie 'n oplossing wat ons verwag of soek nie, maar die Here gee vir ons krag om dit te doen. So ons is altyd welkom by die Here, ons is sy kinders, hy is ons Vader. Volgende vraag is ook oor vers 2, waarom sê Habakuk, ontferm u selfs in u toren? So ook 'n mooi gedeelte wat Habakuk sê, ontferm myself in die toren. Kom ons kyk dalk net gaga wat sê die ou vertaling, dink aan ontferming, of hy sê voor die tyd in toren, dink aan ontferming. Waarna verwys Habakuk as hy daarna verwys? Onthou die Here is besig in hierdie tyd en selfs vorentoe om sy volk te straf,
om Israël te straf sodat hulle tot geloof kan kom in hom. Hy het hulle weggestuur na die ballingskap toe. Dit sal nog in die toekoms gebeur, dat hy hulle wegstuur ballingskap toe en of wegvoer deur Babel in ballingskap en hy gaan die volk Babel ook verwoes. En nou kom Habakuk en hy sê, Here, in hierdie toren, in hierdie gramskap van u, dink ook aan u barmhartigheid. Dink ook aan die troos en die vrede wat u vir u kinders wil gee. So die Here is besig om te handel in sy toren, en dan kom Habakuk en hy sê, maar Here, dink in die gramskap ook aan die kinders in die barmhartigheid. En die Here doen dit, want hy red weer sy volk. Hy het Israel weer teruggebring uit ballingskap uit en nie begin met hulle. En dis herhaalde patroon eintlik in die Bybel, as ons mooi dink in die Ou Testament, dat die Here maak die mens goed en die mens word verdorwe. En dan wek die Here die mens weer op, hy maak hom verbond in die mens, en die mens word weer sondig, gestink aan Noag en die ark. Die mense wat so sondig was, die Here hulle wil uitroei. Dan maak hy 'n belofte met Abraham en hy begin met hierdie volk. En dan verval hulle weer in die tyd van Josef. En dan maak die Here weer belofte met sy volk en hulle verval weer. En dit is hierdie selfde. Die Here maak 'n belofte met Israel. Hulle verval, hy stuur hulle weg in ballingskap. Maar uit sy barmhartigheid kom hy weer. En hy het hierdie gebed van Habakuk verhoor en hy dink aan hulle. En hy begin nie met hulle en uit hulle word Jesus dan gebore om nie net hulle te red nie, maar die res van die mensdom wat in hom glo. Die volgende vraag gaan oor vers 3 tot 5. Nou hierdie vraag word 'n bietjie ingedeel volgens die indeling wat of die gedagtegang van Habakuk in hierdie gedeelte. Nou, die vraag is, waaraan dink Habakuk in vers 3 tot 5? Hy praat van, God kom van Teman af, Paranberg. Sy majesteit bedek die hemel en die aarde wil voortvol van sy lof en glans soos 'n sonlig wat daar straal. So, hy sien die Here se almag. In vers 5 sê hy, voor hom uitloop die pes en die koorsgloed trek uit agter hom aan. Nou, onthou Habakuk is besig om die magtige dade van die Here in herinnering te roep in hierdie gedeelte. En God verskyn hier in sy gedagtes as hierdie magtige krygsman wat van die suidooste af, dis Teman en Paranberg afkom. En beide hierdie gebiede, Teman en Paranberg, word verbind aan die Sinaï gebied. So ons roep dadelik in herinnering aan een gedeelte soos Deuteronomium, ons gaan dalk net Deuteronomium 33 vers 2, daar so staan, en hy het gesê, die Here het gekom van Sinaï en vir hulle opgegaan van Seir af. Hy het in ligglans verskyn van die gebergte Paran en gekom van die heilige 10.000e af. Aan sy regterhand was vlammende vuur vir hulle. So hier is weer gedeelte van wat Paran noem en dit is verbind met Sinaï. So waarom dink Habakuk in hierdie gedeelte? Hy dink aan die uittog uit Egipte en die Here wat aan sy volk verskyn het in hierdie uittog. Dit is waarna hy dink in hierdie gedeelte, veral in vers 5. Maar in hierdie gedeelte vers 3 en 4 kan ons dink aan Sinaiberg, waar die Here aan sy volk verskyn het om die wet ook vir hulle te gee en die magtige teenwoordigheid van die Here wat oor Sinaiberg was, wat die berg dondersla en die berg wat oortrek was met rooi of met wolke en die donkerheid en die grootsheid van die Here, dit is waarna Habakuk hier dink. So hy dink aan die Here wat op Sinaï aan sy volk verskyn het. Ons kan daar lees, of dit gaan lees in gedeeltes soos Exodus 20 en 'n bietjie vroeër, en die magtige majesteit van die Here. Dink vers 5, ek het nou gesê van vers 5, die uittog uit Egipte, vers 5 is 'n nuwe gedeelte, vers 5 tot 7. Nou waaraan dink, en dit is om die volgende vraag ook, waaraan dink
Habakuk, as hy in vers 5 tot 7 dink, vers 5 tot 7 skryf, dan dink hy aan die uittog uit Egypte. Kyk 'n bietjie hier in vers 5, hy sê voor hom uitloop die pes, die koors gloed, trek uit achter hom aan, en as ons dit hoor, dan kan ons dadelijk die prentjie sien van die 10 pla en die siektes wat daarmee gepaard gaan. Hy tree op in die land en laat die aarde wankel. Hy kyk en laat nasies opskrik. Verpletterend lê die ewige berge. En dan dink ons aan die Here se magtige dade waar hy in Egypte gewerk het teen die farao, waar hy die see laat oopgaan het en al die gebeure wat daarin ook vir ons geskryf word. Nou, hoe ons weet, daar wil ek kyk of dink aan Egypte, is die name Kisan en Midian, waarna hy verwys het. Dit herinner om aan die uittog uit Egypte en al die geskiedenis wat daarmee gepaard gaan. Dan vers 8 tot 11 is die volgende gedeelte, volgende gedagte waaraan Habakuk dink, waarna verwys die verskillende beelde van water in hierdie gedeelte. Nou, hier is 'n interessante een ook, die verskillende, hier word van water gepraat, en dat die Here amper optree teen die water. Die Here is die krygsman wat die water verwoes. Ja, die verwysing na water is ook op ander plekke in die Ou Testament. Hierdie antwoord kom ook grootliks uit die Bybel in praktyk uit, wat hierdie gedeelte geskryf het, of sy verklaring vir hierdie gedeelte. In die Ou Testament is daar verskillende dele wat ook na water verwys. Ons kan dink aan Exodus 15 vers 8, Psalm 74 vers 12 tot 17 en nog ander gedeeltes. As 'n verwysing na die magtige of die magte van chaos wat dryf om die wêreld te oorweldig. So water verwys baie keer in die Ou Testament na 'n magte van chaos wat dreig om die volk van die Here te vernietig. En dit is hoekom die Here teen hulle uitvaar. Die Here vaar teen die chaos uit. Hy vaar teen die farao uit. Hy vaar teen die volke in Kanaan uit, wat die volk probeer verwoes. Hy vaar selfs teen Saul uit, wat nie 'n goeie leier is en wat van die Here af weg beweeg het nie. En al die goddeloses in die stad Israel en in die volk. So as hier van water gepraat word, dink daaraan dat water die onheilspellende chaos is wat in die wêreld heers en die Here wat daarteen uitvaar. So dit is waaraan Habakuk dink elke keer in die geskiedenis wat die Here die slegte magte oorwin het en sy volk gered het. En daar is soveel kere wat die Here dit gedoen het. Dit is dan vers 8 tot 11, dan vers 12 tot 15 is die volgende gedeelte waarop ons wil fokus. Nou is hier die vraag, wat is die verskil tussen Habakuk's siening van die goddelose en die hantering van hulle deur die Here? En wat is die verskil tussen Habakuk's siening nou van die goddelose en die Here se hantering daarvan? En wat was sy siening in hoofstuk 1? Van die goddeloos en die Here se hantering van die goddeloos. En nou hoofstuk 1 vers 2 tot 4 het Habakuk gesê, hoe lank moet ek om hulp roep voordat u hoor, Here? Moet ek bly kla oor die geweld? So hy sien die goddeloos en hy sê, Here, hulle kry die oorhand. Wat gaan aan? U wil net nie optree nie. En nou het die Here hom gelei deur hierdie drie hoofstukke, soos hy ons ook dikwels in ons lewens lei, en hy kom by die punt wat hy sê, in die gramskap stap u oor die aarde, in die toren vertrap u die nasies. U het uitgegaan om die volk te red, om die gesalfde koning te red, u verpletter die aanvoerder van die goddeloses, u stroop hulle klal van kop tot tone. Groot verskywing, wat Habakuk nou ervaar van die Here, en sy verskywing is nou, dat hy is nie 'n kruisgevangene in hierdie omstandighede, of 'n gevangene in sy omstandighede, nie. Die Here is by hom. Die Here beskerm hom, die Here sal reageer. So hy kan maar geduldig wag
op die uitkomst wat die Here vir hom sal gee, maar die Here is besig om te werk elke dag van ons lewens. In vers 16 is die volgende vraag. Vers 16 is vir my ook so 'n besondere vraag, dit, of so 'n besondere gedeelte, dit laat my dink aan, en ek sal nogal ook vers 16 somme ook uitlig vir die toekoms, want dit is vir my 'n besondere gedeelte. En dit laat my dink aan verskillende dele in die Bybel, byvoorbeeld Jesaja 6, waar Jesaja die grootsheid van die Here sien en hy val ook op sy knieën. Habakuk dink aan al hierdie magtige dade van die Here in die verlede en hy kom tot die beslissing en tot die besluit om die Here se naam, of nog nie om die Here se naam te wil en hoor wat sy in vers 16, hy sê, toe ek hierdie dinge hoor, het ek gesidder, my lippe het gebewe, my hele lichaam het lam geword, my bene het aan die ruk gegaan, toch sal ek geduldig wag, dat die dag van die oordeel moet kom oor die volk, deur wie ons aangeval is. Hy val eindelijk op sy knie. Hy is verstom oor die grootsheid van die Here. En hy wil nou die Here sy naam aanroep in gebed en sy toewyding aan die Here ook bely. Dit is hoekom hy, so die vraag is waarom hierdie reaksie van Habakuk in vers 16, omdat hy in beroering is oor die magtige dade van die Here. Dit is hoekom hy so reageer. Van vers 17 tot 19 hierdie wonderlike lied van Habakuk, wat ons omdig het in 'n lied. Habakuk, net dalk 'n opmerking daaroor, oor hierdie gedeelte, Habakuk het geleer om sy vertroue en krag in die Here te vind, ten spyte van sy teëspoed. So, kom ons kyk net so vinnig na Habakuk 17 tot 19. Hier so staan, al sou die vye boom nie bot nie, en daar geen druiwe aan die wingerde wees nie, al sou die olyfoes mislik in die lande geen oes lewe nie, en al sou die klein vee in die kampe nie meer wees en die beeskrale sonder bees te wees, Habakuk sê hierdie, en dit het gebeur in Israel, dit gebeur nie altyd in ons lewe nie, dit gebeur met Job, dit gebeur in Israel, dit gebeur met Jesus, en hy moet regtig tot die besef kom, weet jy, alles kan van jou weggevat word, hierdie is 'n klap in die gezicht van die, vir die voorspoedstheologie. Voorspoedstheologie ken nie hierdie woorde. Mense wat in die voorspoedstheologie glo dat as ek die Here dien, gaan het goed gaan met my. Maar die Here se boodskap aan sy disippels, aan ons, is totaal anders. Jy dink aan Jesus wat in Matteus byvoorbeeld, die eerste hoofstuk van Matteus, sy disippels sê, gelukkig is die wat hartseer en treur. Gelukkig is die wat ellende ervaar. Nie die wat voorspoed kry nie. As jy dink aan Paulus' lewe, hoeveel moeilike tye hy ervaar het, al die disippels, dan besef ons, hierdie lewe is nie vir die gelowige maanskyn en rose nie. As jy verwag het dat dit met jou beter moet gaan, omdat jy God dien, dan gaan dit nie gebeur nie. Alles kan vir jou al weggevat word. Jy kan alles verloor. En dit is seker soos een van die mense wat vraag gevra het, gesê, dit is makkelijk om te sê, tot het met jou gebeur. Maar Habakuk kom tot besef, want alles is van hom al weggevat. Hy kom tot die besef, dat hy sê, nogtans sal ek in die Here jubel. Weet julle, as ons by die punt kom, dat alle aardse hoop van ons al weggevat word, en niks oorbly, as om die Here te jubel nie, dan maak hy eindelijk die meeste sin, want hy gee vir jou hoop. Hy gee vir jou beskerming. Frankl, ek het dit al in 'n preek genoem, en nou die dag by die hoërskool ook genoem, dat daar was 'n skrywer Frankl gewees, en hy het uit die Holocaust uitgekom, hy was een van die Jode wat in die konsentrasiekampe was, en hy was 'n sielkundige, en hy het 'n studie gedoen, en eindelijk mag vra, maar wat laat mense die konsentrasiekampe oorleef? En sy antwoord was, as iemand hoop het, het hy 'n toekoms, kan hy oorleef, kan hy die slegste dinge oorleef, en hulle het letterlik dit beleef, wat Habakuk hier verduidelik, alles is van hulle al weggevat. Elke stikkie haar van hulle is van hulle lywe afgeskeer deur die Duitsers,
om vir hulle hierdie gevoel te gee, dat hulle kaal gestroop is, hulle juwele is afgehaal, hulle het daar kaal gestaan, en hulle moes besef, maar alles is weggevat. Hoe oorleef so ou? En sy conclusie uit die sielkundige oogpunt was, dat jy moet hoop hê, en dit is wat Habakuk het. Die Here is sy hoop, die Here is sy enigste hoop. Weet julle, dit is wat ons vandag ook ervaar. As jy deur hierdie siekte tydperk wil gaan en nog steeds net uitsien na môre en dat alles nog normaal toe gaan terugkeer, dan het jy 'n wanvoorstelling van die hoop van Jesus Christus. Jou hoop is in die ewige lewe. Dis jou hoop. Dis wat jou staan hou. Dis wat ons deur die moeilikste tye kan dra in ons lewe. En dis wat Habakuk hier besef. Hy sê, nogtans sal ek in die Here jubel. Hoekom jubel? Hoekom sing? Hoekom juig? Dis dieselfde wat Paulus in Filippense 4 sê. Juig ten spyte van seer kry. Hy sê vir die gelowiges in Filippense 4, wees bly in die Here, ek herhaal, wees bly. Want ons moet ons blydskap in die Here vind. En dan sê hy, interessant genoeg in die laaste gedeelte van hoofstuk 4, sê hy, dink aan alles wat goed is. Alles wat prysenswaardig is, en dit is wat Habakuk doen. Hy stel nie sy gedagtes in, soos wat ons baie keer dikwels doen, op die negatieve, die slegte, die heeltyd nie. Want dis wat ons doen, ons dink die heeltyd, gaan ek die dood gaan van hierdie virus nie, gaan ek die siek word nie, gaan ek die dit oorkom nie, gaan ek die dat oorkom nie. Hy sê, nee, ek juig, en ek jubel in die Here. Ek vind my vreugde in die Here, nie in my omstandighede nie. En as jy jou vreugde in die Here vind, nie in jou omstandighede nie, dan het jy vreugde wat enig iets kan weerstaan. Die Here bring hom by hierdie punt uit, dat hy sê, die Here my God geef my krag, hy maak my voete soos die van 'n ribbok, op hoë plekke laat hy my veilig loop. Die wonderlike gedig wat Habakuk skryf. Nou, die laaste twee vrae wil ek graag, iemand het vir my vraag gevra oor die preek van Sondag, uit oor die uitverkiesing uit Dordtse Leerreëls hoofstuk 1, en ek dink dit is uitstekende vraag wat ek graag op hierdie forum of op hierdie manier net met julle ook wil bespreek, dat, want ek dink dit is vraag waarmee ons allemaal maar worstel. Eerste vraag is, is dit my geoorloof toegelaat om te oordeel of iemand uitverkies is of nie? Byvoorbeeld as iemand in my opinie nie die regheid pad stap nie, kan die gedagte by my opkom dat die persoon nie uitverkies is. Ek dink dis bloot normaal dat die gedagte by ons opkom dat iemand nie uitverkies is nie, maar ons mag nie oordeel nie, want ons weet nie wie is uitverkies en wie nie. Dink aan die persoon wat saam met Jesus aan die kruis gehang het. Hy het op die laaste van sy lewe het hy tot bekering gekom, en dit is kom die uitverkiesing gaan ons verstand heeltemal te bowe. Ons weet nie wie is uitverkies nie. Ons weet nie op watter manier, op watter stadium die Here sy uitverkore kinders tot geloof bring nie. Dit kan op die laaste minute wees. Maar twee goed is belangrik om te onthou. Ons moet nie speel met ons tyd nie. Ons dink altyd, ja, daar is genoeg tyd vir ons oor. Kom nou tot bekering. En dan die tweede ding, moet nie oor iemand oordeel nie, maar verkondig die evangelie. Dit is soveel meer rede om die evangelie aan hierdie persoon te kies of te verkondig, want jy weet nie of hy uitverkies is of nie. En daarom moet jy die evangelie verkondig, want hy moet tot geloof kom. Die tweede vraag is, en dit is ook die laaste vraag van hierdie Bybelstudie, mag ek iemand met minder respek behandel, omdat die persoon dalk nie uitverkies is nie? Alle mense is toch na die beeld van God geskape. Nee, ons mag nie enig iemand, jy is heeltemal reg, ons mag glad nie iemand met minder respek behandel as iemand anders te doen. Inteendeel, jy weet nie of iemand wat ook lyk of hy verlore is, jou boete en sissie is in die geloof wat die Here uitverkies het. So, ons taak as gelowiges is om ons boeties en sissies wat uitverkies is, om hulle te gaan haal, om hulle tot bekering te bring. En dit is ook om ons allemaal met die nodige respek en liefde van Christus moet hanteer, want dis hoe ons sy naam verkondig. Dis hoe ons vir mense tot bekering roep, deur vir hulle te wys wie ons is. Dit is eintlik so mooi. Ek het nou die dag, weet nie wat ek het gelees, maar dit het my nogal
laat dink dat 'n persoon gesê het, dit is nie jou woorde wat jou vriendelikheid laat, of dit, ja, dit is John Maxwell, het ding wat ek van hom gelees het, ek onthou nou, maar hy het gesê, dit is nie wat jy sê wat mense gaan onthou nie, maar hoe jy hulle gaan laat voel, en dit is nogal waar, nee, mense onthou nie so baie wat ons sê nie, maar hoe ons hulle laat voel, en deur ons, hoe ons hulle laat voel, wen ons hulle ook vir Christus. Nou, denk, dat ons, dit ons ook baie keer dink aan Romeine, waar Paulus sê, hoe kan iemand glo as hy nie gehoor het nie? En hoe kan hy hoor as daar nie iemand is om die woord te verkondig nie? En dis my en jou taak, om ons boeties en sissies wat uitverkies is, wat nog nie glo nie, om hulle tot geloof te bring, en dat hulle ook in Christus kan glo en gered kan word. Baie dankie vir elkeen se vraag. Dit is dan die afhandeling van die boek Habakuk. Dit was 'n wonderlike ervaring ook hierdie boek weer saam met julle deur te gaan. Ek hoop vir julle in hierdie week laat weet van die volgende boek wat ons behandel. Ons gaan aangaan op hierdie manier. Dit is lekker om mekaar so te leer ken en saam ook so in ons geloof te groei. Kom ons bid saam. Here, dankie vir hierdie boek Habakuk. Dat ons dieselfde emosies as Habakuk kan ervaar en deur hierdie emosies kan ons leer wie U is. Dankie dat ons ook nou by die punt kan uitkom in ons Bybelstudie dat ons weet U is almagtig. U laat nie sommer net dinge toe nie, alles gebeur met 'n rede, alles gebeur met 'n doel wat U daarvoor beskik het en ons weet alles doen U tot voordeel van die gelowige. Gaan asseblief met ons deur hierdie week dat ons kan belei saam met Habakuk, al sou die vye boom nie bot nie, en daar geen druiwe aan die wingerd wees nie, al sou die olyf oes mislik en die lande geen oes lewer nie, al sou alles in my lewe verkeerd gaan, nogtans sal ek in U jubel, sal ek sing tot U, Here ons God. Mag dit elkeen van ons belydenis wees, help ons om dit te ervaar. Ons bid dit om Jesus se naam. Amen.